Goeiemôre julle, 12 dae oor, dan is dit die groot dag. Dis die laaste week nou van die kompetisie op Facebook. Daar is nog 5 vrae oor. Vrydag is die laaste vraag en ons het al 100 raaisels gedoen. En dan sit net die volgende naweek daarna vir die kroning van die kampioen, die sertifikate vir almal wat daar kwalifiseer. As jy meer as 21 reg het, is jy op die verhoog, kry jou sertifikaat. So koop jou kaartjies asseblief. Ons is al reeds besig met die finalisering. So as jy gaan uitmis, ek weet nie dan kan doen nie. Ons was die naweek in die Koog gewees. Ek het daar gesien hoe die stoftrappers daar opgetree het. Dit gaan 'n belewenis wees om hulle by ons ook te sien optree op die verhoog. Al kom jy net vir hulle, kom net vir hulle. Al kom jy net vir die diplomaplegtigheid om jou kollega of jou vriendin of jou familielid te kom ondersteun. Hulle kan nie daar kom staan en 'n sertifikaat kry en julle wat hulle ondersteuningsbasis is nie eers daar nie. So daar is nog plek, daar is nog kaartjies beskikbaar. Kom jy na die winkel toe, jy kan jou kaartjie hier kom koop. Dan het ons nog twee besighede wat bygekom het die week, El Shaddai en Salon Infinity van Chantel. Hulle is ook by, daar's 'n hele lys nou wat nou alreeds die aand gaan help ongelooflik wonderlik maak. Inuka gaan daar wees om hulle produkte vir ons bekend te stel en hulle besigheidsgeleentheid vir elkeen van julle te bied. Ons het die eretoekennings wat ek van my kant af gaan doen. Ons gaan die sertifikaat en die diploma plegtigheid, hoe noem jy dit, daai dingetjie doen. Ek het wel 'n probleem. Ek het gisteraand by die huis, toe trek ek nou my klere aan want ek gaan vir die event. Die ding is hopeloos te groot. My knope kom nie toe nie. My broek kom nie toe nie. So vrou lief, asseblief, sy gaan vir my nou maar moet gaan kyk vir ander klere. Ek gaan probeer oefen om hierdie ding plat te kry. Julle kan maar sien daar is 'n six pack, so ek moet net die verpakking wegkry, die bubble wrap. So as dit weg is binne die 2 weke, dan gaan ek ook daarom lyk soos 'n jong man so langs my mooi pragtige vrou. Haar rok is nou daar by Pep, is gepak, sê ek gaan hom nou haal. So sy is uitgesort, kinders is amper uitgesort. Ek weet baie van julle se rokke het al gekom verlede week, van julle se nou is nog op pad. Ek weet nie hoe gaan die maak wat nog julle rokke bestel het nie, want die tyd is baie min. Dis basies die week uit. Volgende week moet jy hom hê. Dan wat is daar nog? Kom net, asseblief. Jy kan dit nie uitmis nie. Het gaan 'n ongelooflike aand wees, gaan inspirerende aand wees. Beloof, beloof dit groot ding. Ons het groot announcements vir 2026 wat daar gaan gebeur. So as jy nie daar is nie, dan gaan jy nou maar so met die posduif moet uitvind wat ons beplan vir 2026. Het gaan 'n groot ongelooflike jaar wees. Maar die event is die ding vir die jaar. Sien julle daar? Lekker dag vir julle, lekker week. Kom na die winkel toe, onthou jou kaartjies. Sien jou daar.